Kom ons lees vanavond saam, broeders en sisters, uit Paulus' tweede brief aan die Korintiërs. Ons gaan lees 2 Korintiërs 1 vanaf vers 3 tot 11. 1 Korintiërs 1 vanaf vers 3 tot vers 11. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moet gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Want net so is daar vir ons 'n oorvloed van lyding is ter wille van Christus, is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. As ons dus in beproeving kom, is dit dat jy bemoedig en gered kan word. As ons bemoedig word, is dit om jy te bemoedig en te versterk, sodat jy met geduld dieselfde lyding kan verduur as wat ons verduur. En wat jy betref, het ons die vaste verwagting. Ons weet dat net soos julle saam met ons deel het aan die lyding, julle ook aan die bemoediging deel het. Ons wil hê broers dat julle moet weet van al die moeilikhede wat ons in die provinsie Asië ondervind het. Die swaar wat ons moes verduur, het ver bo ons kragte gegaan, sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. Trouwens, dit het vir ons gevoel asof die doodsvonnis klaar oor ons uitgespreek is. Maar dit het gebeur, sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dooies opwek tot die lewe. Dit is hy wat ons uit so 'n groot doodsgevaar gered het, en ons weer sal red. Op hom is ons hoop gevestig. Hy sal ons ook verder red. Daartoe werk julle mee deur vir ons te bid. So sal die gebede van baie 'n seën van God vir ons bring. En dan sal baie om vir ons dank. Ons teksverse uit hierdie gedeelte is vers 3 en vers 4 waar Paulus skryf: aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. En dan sê hy, hoekom? Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Dan staan daar, daarom kan ons ook ander bemoedig, wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Ou broeders en susters, ons het dit goed gedink om in die aande opnuut weer aan die hand van die katekismus te gaan kyk na dit wat ons saam bely. En weet jy, gelowiges leef baie keer met vrae in hulle gemoed. Is my nogal opvallend hoe dikwels 'n mens die antwoorde vind in byvoorbeeld die katekismus in ons belydenisskrifte. Is kosbaar hierdie belydenisskrif van die Christelike kerke. En daarom het ons dit goed gedink om in die weke wat kom opnuut weer daarna te kyk. Die geweldige troos wat daar vir ons in ons Here Jesus Christus is. Ek wil graag vir ons net ook Sondag 1 uit die Heidelbergse Katekismus lees. Onthou in die katekisasie moes ons dit uit ons kop uit leer. Was moeilik, maar dit beteken vir 'n mens later in jou lewe ongelooflik baie, en ek dink baie van u was dit ook die geval. Sondag 1
Wat is jouw enigste troos in leven en in sterven? En dan belei gelowiges, dat ik met lichaam en ziel in leven en sterven, niet aan mijzelf niet, maar aan mijn getrouwe verlosser Jezus Christus behoort. Hij heeft met zijn kostbare bloed voor al mijn zonden ten volle betaal en mij uit alle heerschappij van die duivel verlos. Hij bewaar mij op zo'n wijze dat zonder de wil van mijn hemelse Vader geen haar van mijn kop kan vallen. Alles moet inderdaad tot mijn zaligheid dienen. Daarom verzeker hij mij ook, door sy Heilige Geest van die eeuwige leven, en maak hij mij van harte gewillig en bereid om voortaan voor hom te leven. Zondag 1. Kom ons sê reguit vir mekaar, broeders en susters, dat ek en jy in hierdie lewe wat ons moet leef, dat ek en jy daarin troos nodig het. In hierdie tyd van geweldig baie hartaanvalle, in hierdie tyd van kanker, in hierdie tyd van geweldige bende geweld, sommer hier naby aan ons, rooftogte sommer helder oor dag, koelbloedige moord op iemand in sy eie blyplek, binnen sekuriteitskomplex, in hierdie tyd van droogtes, droogte waardeur ons is, maar die nabe in ons nog geweldige droogte, boere wat huil, wat sien hoe hulle vee by die hope doodgaan. Met al hierdie goed rondom ons en wat ons self beleef, broeders en susters, kan ek en jy net nie lewe sonder troos nie. En dan is het nie die troos van 'n klompie mooi woorde wat op die ou en tog niks beteken nie. Maar ons het behoefte aan ware troos wat 'n mens weer kan kalm maak, wat jou rustig maak. Ons het behoefte aan troos wat 'n mens baie keer vanuit jou moedeloosheid laat opstaan om werkelijk vir die Here te lewe. Ons het troos nodig om hierdie lewe wat die Here aan ons gee voluit aan te durf en te doen waartoe die Here ons roep. Maar wat is troos? Kom ons probeer dit baie eenvoudig stel. Om getroos te word, is om weer terug te ontvang wat jy verloor het. Dink 'n bietjie, broeders en susters, wat het ons nie alles verloor nie? Dink die wêreld skreeu daarvan. Waar is die rus? Waar is die harmonie? Waar is die blydskap? Waar is die vreugde? Waarna ieder en elk so smag. 'N mens kan selfs vra, wat is daar wat ons het, wat ons nie verloor het nie? Nou weet jy die oorsaak van al die leed en trane en lyding en armoede, al daardie dinge, lê in die sondeval. Dit het 'n breuk gebring tussen God en ons. Ons het God verloor. En daarmee die ware lewe.
en die kiem in ons bestaan, het so die dood geword. Sodat die mens buiten Christus, dat daar van hom steeds net een noodkreet opklink, troos my toch, troos my, gee my terug wat ek verloor het. Gee toch net weer aan my die lewe, die ware lewe. En die mens hoor hier die noodkrete letterlik oralster. En nou is die vraag, is daar iewester vir ons troos? Weet jy, broeders en susters, ek is nou baie eerlik, dis 'n vraag wat die afgelope tyd in my eie gemoed gelewe het. Dis 'n vraag wat in jou gemoed lewe as jy vir die soveelste keer langs 'n siekbed in 'n hospitaal moet staan. As telefoonoproepe en besoeke by lidmate vir jou 'n prentjie begin gee van menslike swaar kry. En is asof daai prentjie al helderder ingekleur word. Soms met dik pennestrepe. Is 'n vraag wat jy vra. Verlede week, as jy in die aand in Elsies rivier saam met hulle gelowiges by mekaar is, en rondom hulle klap die skote, bende geweld, waarin vind hulle troos in hierdie lewe? Is daar iewester vir ons troos? En ek dink die antwoord, broeders en susters, ken ons. Ja, daar is vir ons troos, en dit is net God dank. God dank, dat daar vir ons ware troos is. Die Here gee self aan ons 'n troos, soos wat ons bely, in ons lewe van elke dag, maar ook in ons sterwe. Weet jy, Paulus is, hy is so vol van die vertroosting wat hy self van die Here ontvang het, dat hy hierin, as hy in die Korintiërs skryf, dat hy begin om die Here te loof, en dan loof hy die Here as die Vader van ontferming, dan loof hy hom as die God van alle vertroosting, wat ons troos in al ons verdrukking. Dis asof hy net nie genoeg die woord vertroos hier kan gebruik om God te verheerlik nie, want dis wat hy beleef van sy God. Weet jy, as die belydenisklas in die katekisasie, ek laat hulle 'n projek doen oor dit wat hulle glo en bely, ook in die hand van die Heidelbergse katekismus, hulle moet dit dan self verwoord, hulle moet dit uitbeeld, selfs visueel. En ek het agtergekom dat hulle kom reg daarmee. Hulle weet van sonde, hulle kan daarmee begin, hulle weet van verlossing, hulle kan weet van dankbaarheid. Maar hulle sukkel baie keer om Sondag 1 te plaas, totdat hulle besef, joh, hier is samenvatting van alles wat ek glo. Hier word kernagtig my groot troos as gelowige verwoord, en asof die rest van die katekismus my verduidelik. Saam met baie ander Christene, broeders en susters, bely ons in Sondag 1.
dat God aan ons ware troos gee. In die eerste plek door die heerlijke verlossing in ons Heere Jesus Christus. Dit is die eerste plek. In die tweede plek door sy vaderlijke beskikking oor ons hele leven. En in die derde plek door die krachtige werking van sy Geest in my leven. Ek wil vanavond net hierdie buitelyne weer vir ons trek. Want Sondag 1 is letterlik so ryk, dat die mens dit, jy kan dit nie in een aand, werkelijk tot sy reg laat kom nie. Net die buitelyne. Sondag 1 praat in die heel eerste plek oor ons troos, en dan praat hy oor ons heerlijke verlossing in Jesus Christus. En my heel eerste troos as gelovige is, dat ek nie meer aan myself behoort nie, maar in lewe en in sterwe, na lichaam, jy moet mooi hoor wat hier staan, na lichaam en siel, behoort ek aan Jesus Christus, my zaligmaker. Daar het een regeringsverandering in my leven gekom. Ek wil die volgende sondagochtend verder daarop ingaan. Behoort nie aan myself nie, maar in leven en sterwe, na lichaam en siel, aan Jesus Christus, my Here. En om my sy eiendom te maak, om te kan leef onder sy wonderlike regering, het van hom 'n onsaglike prys gekos, en u weet het, hy moes ons sondes betaal, hy moes die swaarste lyding deurgaan, selfs die dood, maar is hy wat my en God weer by mekaar uitgebring, wat ons versoen het, wat vrede gebring het tussen God en my. En dit maak dat ek nou met alles in my lewe, letterlik alles, na God toe kan gaan as kind. En ek kan my hart uitpraat, ek kan my hart uithuil voor hom. En ek sal telkens vind, hy is nou vir my 'n vader, wat my net teen hom vasdruk. 'N vader wat my telkens weer optel, en my versorg. Maar deur ons Heere Jesus Christus se opstanding, sy dood en sy opstanding, bely ons ook dat hy ons van die verskriklike heerskappy van die duivel verlos het. Daai ou slinkse duivel, wat daarop uit is, om dit tot val, wat daarop uit is om my ondergang te bewerk, wat die dood, die ewige dood, vir my in die oog het. Ons bely Jesus Christus, het ons van sy heerskappy verlos. Ek lewe nou en ek mag lewe onder Christus sy heerskappy. Hy het nou die seggenskap oor my lewe. Hy is my koning. Is toch troos nie waar nie? En daarom bewaar hy my ook, dat niks sonder die wil van my Vader met my sal gebeur nie. Want hy het my duur gekoop
mij tot kind van God gemaakt. Maar dan is daar ook die troos van zijn vaderlijke beschikking over mijn leven. Mijn jouw leven staan onder zijn beschikking. Terwille van Jezus Christus, sy seun, zorg God dat alles wat met mij gebeurt, vir my ten goede meewerk. En dat moet bijdragen tot mijn eeuwige zaligheid. En so, broeders en zusters, krijg al die beproevings waardoor ons moet gaan. Krijg al ons zwaar krijg bij tye, krijg ons tranen bij tye. Toch diepe zinnen in betekenis. Want onder beschikking van mijn vader moet het ten goede van mij meewerk. Al is het dan net mij weer rechtig als een kind bij mijn vader uit te brengen. Een verwondering, een kleinheid en een geborgenheid. Ons belei dat ons troos ook lee in die krachtige werk van die Heilige Geest in ons leven. Die Heilige Geest kom en hij vertroos ons door ons werkelijk te verzekeren dat ons ter wille van Jezus Christus die eeuwige leven heeft. Niet eerst één dag nie, broeders en zusters, maar vandaag reeds. Hij kom en hij geeft daar die zekerheid diep binnen in ons hart. En wat er wonderlijke zekerheid is dit niet als jij die dood in die oë moet kijken. In Christus het ek reeds die eeuwige leven. En zo vindt ons troos daarin, broeders en zusters, dat die dood niet die einde van alles is. Dat my dood ook een deurgang is, tot die volle eeuwige leven. Want ik behoort in leven en in sterven aan Jezus Christus. Maar die Geest doet nog meer. Hij komt ook in, hij verniet ons leven. Hij geeft mij die gewilligheid en hij maakt mij van harte bereid om werkelijk uit dankbaarheid en uit bewondering voor die Heere se goedheid en zijn genade leven te leiden van voortdurende geloofsgroei, een leven van heiligmaking. Ik wil me inleiden in een leven waarin ik niet meer en meer die vreugde en die volheid mag beleef van een nieuwe leven in Christus. Om terug te ontvangen wat ik verloor het. En dit, broeders en zusters, is mij en jou troos, soos wat ons belijdenis sê, in leven en in sterven. Dit is die oorvloed van troos, soos Paulus dit noem. Die oorvloed van bemoediging wat ons van God ontvang. En dit is vir hierdie lewe. Ons het die ware lewe.
terug ontvang. En gaan die volheid daarvan tegemoet, gaan het beleef. Dis wat my troos, wat my dra, hier hierdie lewe met sy optes en sy aftes. Maar weet jy, nou sê Paulus hier, en ek so treffend, hy sê, wie hierdie bemoediging van die Here beleef, wie hierdie troos diep in sy hart het, Paulus sê, so iemand kan dit en mag dit nie vir homself hou nie. Hy sê, dan word jy iemand wat ander bitter graag wil vertroos. Want dis een rijkdom, is een skat wat jy binnen in jou het. Luister een bykie, hoe stel Paulus dit? Hy sê, hy het nou gesê, God bemoedig ons, en dan sê hy, so dat ons, die wat in allerhande verdrukking is, kan vertroos, deur die vertroosting waarmee ons self, deur God vertroos is. Ek is seker, ek ken iemand wat hierdie troos baie nodig het. Miskien een medegelovige. En kyk maar môre uit op die lewenspad, die Here stuur hulle oor ons pad, mense wat ons baie vinnig agterkom, op soek is na troos, na die troos wat ons in ons lewe het. Mense wat op soek is na daar die wonderlike rus en vrede om aan Jesus Christus te kan behoort in lewe en in sterwe. En nou sê Paulus, God vertroos julle, sodat julle hulle kan gaan vertroos. Gaan doen dit hierdie week wat kom. Weet jy, as ons dit doen, dan gaan ons onmiddellik agterkom dat dit vir onsself van die beste geloofsoefening is. Want soos wat jy dit deel met iemand, kom jy net achter hoeveel jy self van die Here ontvang het. Dan word jou troos ook nog ryker en groter. Doen daai oefening. Hou aan daarmee. Want jy word self ook daardeur verryk. En weet jy, hiervoor, om iemand anders te kan vertroos, hoef ons nie ouderling te wees, hoef ons nie een diaken te wees, hoef ons nie een dominee te wees. Ons hoef nie enorme opleiding te ontvang om iemand anders te kan vertroos nie. Gaan dood eenvoudig. En gaan lees vir iemand iets uit die woord van die Here. Kom sê ek so. Want so bring die Gees troos. Stel die Heilige Gees as die groot vertrooster in ons lewe. Stel hom net aan die woord. Lees net vir iemand uit die woord van die Here. En bid vir hom, diep uit die hart uit, opreg. Getroost is in die Here. Hou nie daar die troos vir hulle self nie. Getroost is in die Here. Word
vertroosters. Mag jij een van hulle wees. Mag jij een van hulle wees om vanuit die troos wat jy in jou hart het, ander te kan vertroos in hierdie lewe, want die mense skreeu daarna, die wereld skreeu daarna. Ons kan het doen, omdat God ons vertroos. Amen. Onze hemelse Vader, ons dankie dat ons koppe kan optel. Dat ons met troos in die hart vorentoe kan kyk, na môre en na die dag wat kom. Omdat U vir ons 'n troos gee, vir ons lewe, vir ons sterwe. Ons dankie dat ons in ons Here Jesus Christus kan behoort. Dat ons mag weet dat niks ons, letterlik niks, ons van sy liefde kan skei nie. Help ons om hierdie troos te koester. En maak U van ons ook vertroosters, Here. Gebruik ons in hierdie wêreld. Maak ons oë oop, waar U ons ook môre wil gebruik. Dit bid ons om Christus ontwil. Amen.